Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartelijk welkom by Frans Kook. Dis donderdag en dan praat ons oudergewoonte met ons wyn- en koskenner Bennie Howard. Op Vrydag kom maak een van ons luisteraars kos en hierdie week maak Michelle van Seil van Vogwel vir ons pampoen en speserij latte. En Saterdag braai ek. Hierdie week maak ons 'n heerlike Kaapse curry hoenderpotjie. Te lekker. En onthou so 'n bietjie later in Frans Kook gee ek vir jou 'n Six Gun Grill geskenk. Pak weg, bly ingeskakel. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppies soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Maar kom ons gaan Kaap toe en ons gesels met ons wyn- en kosman, Bennie Howard. Goeiemiddag aan jou, Bennie. Middag Frans en middag aan die luisteraars. Ons hoop het gaan goed met allemaal op hierdie baie prachtige donderdag, die laaste donderdag van juli. Kan een mens nou glo dat die tyd so vinnig aanstap, ons is alweer op pad na Augustus maand toe en ons hoop ons gaan nog baie water en sneeuw kry, want het is maar een bykie droog op die oomblik. Ons praat juist die week terwyl ons die jongwyne van Suid-Afrika beoordeel by die jongwynskou, dat gewoonlik stortreend het hier in die Parel waar ons beoordeel, maar het lyk vir my asof ons die jare droe proe gaan hê om die minste te sê. Nou, baie gelukwense vandag aan die uitslae en die wenners van die internationale wyn- en spiritelee competitie, waar Suid-Afrika inderdaad baie goed vertoon het. Daar is nie minder nie as 4 trofeewenners en dan die hele rits 28 goue medaljes en 234 silwer en 355 brons. Nou, die wyne is verjaar in Suid-Afrika geproe deur 'n reeks buitelanders en Suid-Afrikaners en ja, hier is die trofeewenners. Baie geluk aan Ryks Reserve Pinotage 2016, Vrede en Lust se Barrique 2019, Richard Kershaw Wines se GPS Series Sauvignon Blanc Semillon Versnit 2020 en Perreberg The Vineyard Collection Grenache Blanc 2021. Nou, dit is sommer 'n bekvol en om te sien dat 'n Grenache van Suid-Afrika 'n trofee mee wegstap, is inderdaad ook baie goeie nuus. Baie geluk ook aan al die wonderlike wenners van al die goues en die ander medaljes. Daarmee saam het ons ook goeie brandewyn nuus gekry, en dit is dat die KWV se brandewyn vir die 4de keer as die beste brandewynprodusent in die internasionale spiritus kompetisie aangewys is. Nou, dit is 'n kompetisie wat jaarliks aangebied word en duisende inskrywings kry van allerhande spiritelee van oor die wêreld en ek dink amper 70 lande het verjaar daarin deelgeneem. So die KWV die titel van beste brandewyn en cognac produsent ontvang omdat hulle 5 medaljes in die kompetisie ontvang het en dit sluit in die 3 dubbelgoues vir die KWV 15 jaar wat ook verlede jaar by Veritas 100 punte op die skaal getrek het, dan hulle Heritage XO cognac en ook die KWV 20 jaar, dis dan nou die 3 dubbelgoues. So ook geluk aan Pieter de Bot en sy span daar by die KWV vir hierdie wonderlike prestasie en ons brandewyne is maar bobaas, hoor, dit werk nou maar so. En dan nog goeie nuus vir al vir die Kapenaars is dat een van ons restaurante het wel toe nou die top 50 gehaal in die jaarlikse lys van the world's 50 best restaurants en dit is die restaurant wat onder leiding van chef Pieter Tempelhof hanteer word en dit is Fyn daar in die hartjie van Kaapstad en wat 'n plesier is dit nie om by Fyn te eet nie. Die diens is uitstekend, die kos is bobaas en 'n mens voel dat jy is regtig waar op die boonste vlak van wat beste kos kan wees. Nou Pieter en sy venote Ashley Moss en Jennifer Huge is die mense wat hierdie interessante spyskaart aanbied. Dit is 'n mengsel van Suid-Afrikaanse geure en Japaneese kookmanier. So,
As jy in die Kaap is, gaan eet by Fyn en vat ons beste wyn saam as jy nie seker is dat hulle die beste wyn by Fyn het nie, maar hulle wynlys is ook prachtig. Nou met al hierdie goeie nuus, ons praat aanstaande week verder, alles van die mooiste uit 'n prachtige Kaapstad. Baie dankie, Bennie Howard. Volgende week is Bennie terug op sy pos. Onthou, al ons resepte verskyn natuurlik by www.franskook.co.za. Ja, een van die dae het ons 'n splinter nuwe webtuiste, so gaan loer daar. En as jy nou 'n lekker resep het, stuur hom aan resep@franskook.co.za. Volg ons ook Frans Kook op Facebook en Instagram, baie maklik, jy gaan like ons maar net maar by Frans Kook. Nou ja, ons het 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak om weg te gee, soos ek beloof het. Hoe gemaak? Baie maklik. SMS net die volgende aan 373338. Ek herhaal net daai nommer, so dis 37338. Jy begin met die kodewoord 6, dan jou naam en van jou e-posadres en dan ook die naam van hierdie gunsteling radiostasie waarna jy nou luister. So maklik soos dit. Jy SMS die volgende aan 373386, dan jou naam en van en dan ook jou e-posadres, gevolg deur die naam van hierdie radiostasie waarna jy nou luister. Môre is natuurlik die beurt van een van ons luisteraars om te kom kos maak en Michelle van Sail van Vogwel maak vir ons pampoen en speserye latte. En Michelle van Sail daar van Vogwel wen ook hierdie week se Six Gun Grill geskenkpak. Tot dan, my naam is Frans Swart. Lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.